baie dankie dat U God is. Dankie dat U vanmôre die rede is dat ons met mekaar is. Die rede is hoekom U seuns en dogters hande vat en saam hierdie stryd stry. Hande vat om mekaar te bemoedig, omdat U die bemoediging is. Hande vat om saam te kan gaan huis die eendag, omdat U vir ons wag. Hande vat om saam te sê, die stryd is die moeite werd, want ons het 'n koning, wat self die stryd oorwin het. Hande te vat, en in U voetspore saam kan wandel. Here, sodat in hierdie ketting nie eenskakel ontbreek aan die einde van die dag. Maar 'n familie, geestelik in Christus, voor U kan staan en kan sê, omdat U leef, het ons kans gesien vir dit alles. Amen. Ek kan sê, elke 250 tot 270, wat se minuut word, 250 tot 270 babas wêreldwyd gebore. Elke minuut. En die oomblik dat ek nou stil was 125 van hulle gebore. Ek vir 'n oomblik net stil wees. Dan dink jy aan hierdie feit, dat terwyl ons hier vanmôre sit, stop geboortes nie. Geboortes is nie vanmôre behold, omdat ons vanoggend in die kerk sit nie. Daar's nou op hierdie oomblik besig, om nuwe lewens in hierdie wêreld in te kom. Nog 20. Dit nie lang. Dit bring my vanmôre by die boodskap met God se eie hande gevorm. As ons vanmôre nie besef dat elkeen van daardie 250 tot 270 babas wat elke minuut in hierdie wêreld inkom, deur God self in die moederskoot geweef is nie. Dan kan ons baie maklik, ek en jy, dit verloor om te besef dat daar 'n skepper God agter dit alles sit. Dan kan 'n mens so maklik in die slaggat trap om te besluit wie mag lewe en wie mag nie leef nie. En vanmôre se boodskap gaan nie oor aborsies nie. Ek praat oor die feit dat ons as mens kan so maklik die waarde van die volgende een wat langs ons sit, verloor in hierdie lewe. Jy kom vanmôre na die kerk toe en jy dink, wat kan ek vanmôre vir myself in hierdie boodskap op my lewenspad vat? Miskien sit jy vanmôre hier en jy dink by jouself, wat is my doel op aarde? Hoekom gaan ek nog kerk? Terwyl 95 tot 99% van die mensdom hang af van watter streek en watter dorp en watter land jy jouself op hierdie oomblik bevind, vanmôre geen begeerte het om op te gaan na die huis van die Here nie. Raak reeds dit verloor dat God het hulle in die moederskoot geweef. God is die rede hoekom hulle vanmôre op hierdie aarde is en asemhaal en kan gesondheid hê. Daarom kan ek vanmôre sê, die rede hoekom ek kerk gekom het, is omdat God binne my hart dit gewerk het om kerk te kom. Ek kan te midde van die gevoel, Here, wat is my doel op aarde? Hoekom is ek nou eintlik hier? Here, van die môre tot die aand soek ek na my doel op aarde, maar ek vind dit nie. Jy kan vanmôre miskien nie sit en sê, Here, ek battle die een ding na die ander ding, na die volgende ding, maar dit voel net vir my of deurbraak nie na my kant te kom nie.
Jy kan ook vanmôre hier sit en sê, ek wens ek kon vanmôre voor hulle almal staan en 'n getuienis lewer van wat God vir my kom doen het, sonder om gejudged te word. Jy kan vanmôre dalk sê, weet jy wat, deur die jare het ek verantwoordelikheid gehad in my werk. Ek het ook baie mense verantwoordelikheid gevat. Maar aan die einde van my lewensjare, hier terwyl ek in wysheid en in grysheid kom, besef ek dit alles was 'n gejagende wind sonder God. Ek kan op vanmôre ver gery het om hier te wees. En ek kan dink ek het dalk guns gekry by God, of daar is iets wat daarin moet erken word, omdat ek so ver gery het om hier te weet. Maar weet jy wat, as God nie in jou hart jou honger geplaas het om so ver te ry nie, dan het jy te vergeefs gery. Daarom kan ons vanmôre sê, ons sit vanmôre in hierdie gebou, nie omdat die gebou die kerk is nie, maar omdat ek en jy, elkeen individueel, die kerk uitmaak. Elkeen van die wat vanmôre hier sit, is vir God deel van sy kerk. Deel van 'n afspraak wat God met jou het. Jy weet, partykeer werk ons met stal. En ons kan daai stal sny en buig en dit aan mekaar vasswys soos wat ek dit wil hê, om te vorm dit wat ek wil hê. Maar agter dit alles moet ons ook besef, daar is 'n God wat besig is om my te vorm. En partykeer voel dit of ek gebreek word, partykeer voel dit vir my of ek alles bymekaar gemaak het en nou is ek op die winning streak, ek is nou besig om vir my laaste ou dag bymekaar te maak, net om alles te verloor en weer van voor af te begin. En eintlik is dit alles hoe God met ons ook werk as mens. Wanneer ons in onsself opgebou raak, dan voel dit op 'n dag of jy net weer gebreek word tot 'n niks. Maar eintlik is jy nie gebreek tot niks nie. God is besig om my en jou te vorm. Nie te vorm vir 'n beter lewe op aarde nie, nie te vorm om iets groots op hierdie aarde te bereik nie, maar om gereed te wees wanneer hy ons kom haal. Mensdom, ek wil vanmôre vir u sê, seun en dogter van God, die rede hoekom jy vanmôre hier is omdat God met jou 'n afspraak het wat groter as die afspraak van die oomblik is. Vader het met jou 'n afspraak vanmôre wat groter is as net om jou doel op hierdie aarde te bereik. God het jou geweef vir een doel, om eendag sy nuwe aarde, sy nuwe hemel te kan instap en vir nooit weer aan dood en siektes blootgestel te wees. God het 'n groter plan as net die battle van hierdie lewe. God het jou geskape in sy gedagtes toe jy in die moederskoot geweef het. Was dit in sy gedagtes hierdie seun en hierdie dogter vir my? Skape ek met 'n groter plan as 'n gebroke wêreld. Skaap ek met 'n groter plan as om net in die oggend op te staan en te sê, Here, hoe gaan ek deur hierdie dag kom? Hoe gaan ek dit maak tot vanaand? God het 'n plan met jou, my boetie, my sussie, om jou op te bou met die besef, ek was geskape vir groter dinge as hierdie tydelike gejaag na wind. Ek was geskape om te kan deurgaan deur hierdie vreemde wêreld, hierdie vreemde land. Want God sê in sy woord, ons is in hierdie wêreld, maar nie van hierdie wêreld nie. Want dit was nooit God se plan dat ons lewe hierdie wêreld as die einddoel moet bereik. En dit is alles waaroor dit gaan, is hierdie wêreld met sy battles. Toe God Adam en Eva geskaap het, was dit nooit sy plan dat hulle moet doodgaan nie. Dit was nooit sy plan nie. Eers toe die sonde ingekom het en 'n vloek oor dit alles gebring het die dood ingekom. Maar omdat God in beheer is, sê hy, aan hierdie einde sal daar ook nie einde wees nie. Want jy sal leef al het jy gesterf. Omdat ek jou geskaap het vir iets groter as net 'n tydelike lewe, en dan sterf jy en as jy dood en dan sal ook maar niks nie. Het ek jou geskaap om deur te breek, want jy's in die woestyn op pad na 'n belofte toe, want daar kom 'n dag, net soos die Hebreërs die Jordaan moes deurgaan uit die doodstoestand van die woestyn, is daar 'n dag wanneer ek en jy ook die Jordaan sal moet oorsteek in die ewigheid in van die lewe wat werklik op ons wag. Hoe beklaanswaardig is dit as ons net so leef vir hierdie lewe?
En ons sou dink, dat ek leef ook maar net vir nou. Daar's niks aan die kant die graf nie, daar's niks aan die kant, wanneer ek my asem blaas, dan is dit ook maar verby. Maar vir 'n kind van God, sê 1 Tessalonisense 4, ons treur nie meer soos die wat geen hoop het nie. Maar ons het 'n vaste vertroue, dat hy gaan kom met die klank van 'n aardsengel, maar die basyn geklonk, in daardie laaste uur, vir die kind van God, die laaste dag wat jy gaan opstaan met jou laaste battle. Dink nie daardie môre, daardie dag, daai oomblik wat God bestem het om sy kinders te kom haal. En as ons na die tekens kyk, dan weet ons ken nie die dag en die uur nie, want Jesus en die engele ken dit nie, net die Vader alleen, maar ons kan aan die seisoen sien, dis naby. Alles in hierdie wêreld beweeg teen 'n geweldige spoed na een punt toe, Jesus kom sy bruid haal. Dink nie daardie môre, sal ek en u ook opstaan soos vanmôre. Ons sal nog planne hê wat ons gaan doen met die dag. Ons sal nog planne hê oor hoe gaan ons die battles van die dag weerkom. Min wetende, vandag hou die battles op. Vandag is al die vrae wat ek mee elke dag so opstaan word, se vervaldag te misdag. En dis daardie dag, wanneer Jesus my nou kom haal om ons huis te vat. En dit bring my vanmôre by hierdie boodskap van opgewondenheid, waarmee ek jou vanmôre wil bemoedig. Die rede en die doel van my boodskap vanmôre is nie dat jy moet hoor hoe goed kan ek preek nie. Dit gaan nie vanmôre oor my nie. Dit gaan oor jou wat vanmôre 'n afspraak het met God en die tyd het gekoop het om hier te kan wees, om te kan ontvang wat deur die lippe van klei wat God bestem het om vanmôre hierdie woord na jou toe te bring. God kom vanmôre deur om Johan gepraat. God kom vanmôre deur Ricardo gepraat. God kom vanmôre deur jou gepraat met Boetie. Dit gaan nie oor die mense wat vanmôre met jou praat nie. Dit gaan oor die feit van die waarheid wat vanmôre my en jou herinner het. En dis al waaroor dit vanmôre gaan. Jy was nie 'n fout nie. Jy was nie 'n glips nie. Jy mensekind was deur God, dieselfde God wat die natuur geskaap het, met 'n goddelike presiese plan vir 'n presiese tyd soos die geskaap. Beethoven word in die 1700s word hy gebore. Sy pa Johan en sy ma Maria Magdalena het so pas sy ouer broer aan die dood afgestaan voordat Beethoven gebore word. Dis 'n tyd waar swangerskappe 'n geweldige hoë sterftesyfer het. En die dokters het nie antwoord nie, en hulle is nie seker of Beethoven dit gemaak nie. Maar God het in hierdie klein seentjie Beethoven, 'n plan om simfonieë te beweeg, ingeweef. En omdat daar 'n plan was dat hy een van die grootste komponiste van die wêreld moes wees, wat met sy musiek die wêreld moes beweeg, word daar niks gebeur, al is die sterftesyfer hoog. Al is dit ook hoe onseker of hy die wêreld gaan inkom, God sê, Beethoven, jy gaan gebore word. Want ek het 'n plan met jou. In die 1600 eeu, Isaac Newton, tot op sy geboorte, was daar sprake dat hy gaan nie gebore word nie. Hy word prematuur gebore. En vir paar dae hang sy lewetjie aan 'n draadjie, wonder almal gaan Isaac dit maak. Maar God het 'n plan dat hy sou een van die sterkste wetenskaplikes word, wat swaartekrag gaan verduidelik aan ons. En hy maak dit. Ek wil vanmôre vir jou sê, as jy kyk na jou eie lewe, miskien was jy ook prematuur gebore. Miskien was jy ook iemand wat dalk voel, weet jy wat, eintlik was ek ongewenst. Maar dalk is jy vanmôre in 'n bevoorregte posisie om in 'n geliefde huis groot te word, waar pa en ma omgegee het. Miskien kom jy uit 'n gebroke huishouding uit. Miskien was jy een van 'n paar kinders wat gesmag het na 'n huishouding waar pappa en mamma by mekaar bly en vir ons sorg en ons die vreugde van die lewe. En skielik
ongevraagd, sonder dat jy daarvoor vra, breek papa en mamma op, en word jy uit mekaar geskit as kinders, en word in verskillende pleegsorg geplaas, en een eindig in huis vir wat so ouerlose kinders, kinderhuis, ontbreek die woord my vir oomblik. En jy vra vir jouself, why? Hoekom moes die lewe met my hierdie pad stap? Waarom moes ek hierdie seer deurgaan? En dan op 'n dag, soos die jare aanstap, vind jy God. En hy gee vir die vrede wat die wêreld en die omstandighede nooit vir jou kon gee nie. Hy gee vir jou 'n rede vir hoekom ek leef. Want ek het die skepper God wat my geskaap het met 'n doel, het ek gevind terwyl die omstandighede vir my geen doel gehad het nie. En nou weet ek waarna dit is op pad. En dan, wanneer jy daai rede gevind het, dan kom jy nie Sondag kerk toe net omdat dit tradisie jou vertel jy met Sondag kerk toe gaan nie. Jy hou vas aan die een wat vir jou rede kon gee om te leef. Jy hou vas aan hom en nie aan 'n pastoor nie. Jy hou vas aan hierdie groot God, wat jy weet nou, jy vir 'n doel geskaap het om eendag vir altyd by hom te kan wees. Is dit nie die lekker van die lewe, om te weet, alles en baie mense kan uit teleurstel. Soms kan jou kinders jou moeg maak, soos jy bid vir hulle om by die Here uit te kom, maar jy self hou vas, en dan gee geen hoop op die feit dat God kan hulle siel ook red. Dit bring ons by die volgende. Met God sy eie hande gevorm. Wie is ek? Eerstens. Van waaraf kom ek? Tweedens. Waarom is ek hier? Wat is my doel op hierdie aarde? Vierdens, waarmee is ek goed? Met ander woorde, watse gawe het jy gekry om 'n seker iets te kan doen wat goed is? En waarheen is ek op pad in my lewe? Hierdie 5 vrae moet ek en u bevraag kan kry om werklik waar my doel op aarde te verstaan. Wie is ek? Van waar kom ek? Waarom is ek hier? Waarmee is ek goed? En waarheen is ek op pad met my lewe? Genesis 28 vanaf die eerste vers. Toe het Isak Jakob geroep en hom geseën en hy het hom bevel gegee en die woord, jy mag geen vrou neem met die dogters van Kanaan nie, maar ek jou klaar gaan na Padan Aram, na die huis van Bethuel, jou moeder se vader, en gaan haal vir jou daar 'n vrou en die dogters van Laban, jou moeder se broer. Ons ken die verhaal wat voor hierdie verhaal afspeel, voor hierdie gesprek, waar Isak met Jakob sit en met hom hierdie gesprek het. Weet ons van hoe Isak eintlik vir Esau meer lief gehad het. Hoe Esau die eerstgeborene was. En hoe Isak in sy hart begeer om vir Esau te seën as 'n geseënde van die Here. Ons ken die verhaal van hoe Esau op 'n dag van die veld af gekom het en hoe hy honger was en hoe Jakob met 'n listige plan die eerste geboortereg wou steel en hulle vir 'n pot lensies opmaak. En hy sê, hier's 'n pot. Hy sê, wat is daai rooi niks wat jy daar het? Hy sê, jy kan nog van dit eet, maar wees, maar as 'n voorwaarde. Ek soek jou eerste geboortereg. En hoe Esau vir 'n oomblik dink, wel, as ek nie nou eet, gaan ek in elk geval dood, wat beteken my eerste geboortereg dan vir my? En hy eet van die lensies op. En iets gebeur in die geesteswêreld, 'n paradigma skuif in plaas. Die een wat die seën moes weggedra, raak die een wat nou verwerp word, en die een wat verwerp was, word nou die een wat geseën word. Soms is ek en jy net nie in beheer van goed nie. Soms maak ons sulke dom besluite, wat eintlik ons in baie jare se hartseer dompel. Baie jare van hartseer, omdat ons een verkeerde besluit gemaak het, eindig ons op met baie verkeerde gevolge. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, jou verkeerde besluite maak geen verandering aan hoe God se plan vir jou was toe jy in die moederskoot geleef het nie.
God het 'n plan vir jou. 'n Unieke plan vir jou gehad. Al sou die wêreld van jou kom steel. Ons lees verder. En mag God, die Almagtige, jou seën en jou vrugbaar maak en jou vermeerder, sodat jy die menigte van volke kan word. Jy moet onthou, toe Isak hierdie woorde vir Jakob sê, dat hy moet gaan en dat hy geseënd sal wees, het Isak al geweet dat Jakob het vir hom bokvelletjie aangetrek, het sy broer Esau bedrieg. Isak was 100% bewus daarvan dat hy het sy pas nie die seun wat hy wou sien nie, maar een wat hy nie wou sien het gesê. Maar een ding doen Isak. Hy besef, daar soms goed waaroor ek en jy geen beheer het nie, maar ons vertrou God nog steeds vir die eindproduk. En daarom besluit hy in steede van om sy seun Jakob te vervloek, nadat hy hom geseën het, omdat hy kwaad is in sy hart oor wat Jakob gedoen het, besluit hy nog steeds voort te gaan in sy seun te seën. Papa, mamma, ek wil vanmôre vir jou sê, maak nie saak wat jou kind verkeerd gedoen het nie. Ek wil hê jy moet vanmôre iets raak sien. Moenie dat die dinge wat nou gebeur wat jou kwaad maak, die bron word waaruit jy jou kind seën of beledig en vir hom sê, weet jy wat, omdat jy bly verkeerd doen, omdat jy bly, jy verander nie, weet jy wat, ek kan net nie sien dat God met jou 'n plan het nie. Jy weet, jy is goed vir niks nie. Moenie daai woorde oor jou kind spreek, wanneer jou kind net aan mekaar stout bly wees nie. Begin vanmôre in hierdie boodskap iets raak sien, wat God vanmôre vir jou wil gee, dat iets in jou geactiveer word. Ek sal nooit oor my kind se gedrag wat hy nou optree, iets kom spreek wat hom dood verklaar, en ek spreek dood oor my kind, maar ek sal bly spreek, maak nie saak hoe woelig hy is, maak nie saak hoe stout hy is, my kind is deur God met 'n plan in my moederskoot geweef van groot dinge. En daarom sal ek daardie groot plan van God oor my kind bly glo, bly spreek, bly vertrou en bly lewe spreek oor. Maak nie saak of die skool sê hy is nie goed genoeg nie. Maak nie saak wie sê jou kind is nie goed genoeg nie. Jy mag nie. Want God het daai kind in jou hande kom plaas, in jou hande kom vertrou. God het gedink jy is die beste in sy plan om hierdie kind mee te vertrou. En daarom moet ek en jy altyd verder kyk as die oomblik. Want jy weet daai woelige kind, wat jy dalk nou dink is die stoutste kind. Kyk, jy kry kinders, wat jy jou kind waarsku om nie met kinders maatjies te wees. En dan kry jy 'n kind dat die ouers waarsku hulle kinders om nie met daai kind maatjies te wees nie. Maar wie wat is die waarheid? God het 'n plan. En soms skreeu die wêreld ons so die mekaar dat ons soos niks voel nie. Soms kom die wêreld net en hy kom breek ons. Herhaaldelik oor en oor breek die wêreld ons. Maar omdat daar 'n plan in my ingeweef is deur 'n God wat nie gestop kan word nie, kan die plan van God nie gestop word. As ek en jy dit weier, wie wanneer kan God se planne skibreek lê in ons lewe? Wanneer ek en jy begin opgee. Wanneer ek en jy nie meer kan glo daar's 'n God wat werklik my met 'n doel geskaap. En ons doel vanmôre moet wees, selfs al het ek foute gemaak, al het Jakob foute gemaak, al het Jakob besef van waar af kom hy. Hy kom uit 'n plan van bedrieglikheid uit. Het hy nog steeds geglo dat as ek hierdie eersgeboorte reg kry, gaan ek die God ontmoet wat seën en release. Was dit nie dalk die rede hoekom Jakob so geveg het vir hy eersgeboorte reg? Nie omdat hy die beste wou wees nie, maar omdat hy die God van die hemel en aarde se seëninge wil gehad het. God kyk na jou hart, terwyl mense na jou motiewe kyk. Mense kyk na jou optrede en dink, ja nee, weet wat,
Ek kan Ricardo niks vertrou nie. Maar binne Ricardo is daar 'n soeke na God se plan vir sy lewe. En dit is wat ek en jy vanmôre nie kan sien nie. Ek en jy kan nie sien wat in jou hart aangaan nie. Maar jy wat vanmôre sit, weet presies wat is jou hartsmotiewe, wat is die motiefrede wat jou dryf en jou bring by die punt vanoggend om in hierdie diens te wees. En as ons dit kan ontdek, wat God in elkeen van ons vanmôre kom inbou het toe hy jou geskaap het, gaan ek en jy nie meer met negativiteit na mekaar kyk nie. Ons sit dan nie meer vanmôre in 'n kerk waar ons dink ek is beter as een langs my nie. Want my motief is nie meer om beter te wees as een langs my nie. My motief is om my doel, my plekkie, my plan wat God in my lewe het, te kan vind in die woord en die boodskap vanmôre. En dis wat ek vanmôre vir jou wil bring. Dat jou visie in hierdie oomblik, in hierdie woord, teruggetrek sal word na die plek dat jy kan sien, maar nog met die respek, om te kan besef, ek kan nie vir jou sê wat jy met jou lewe moet doen nie. Ek mag nie vir jou sê wat jy met jou lewe moet doen nie. Ek kan jou net by die plek bring dat jy self iets sien. Maar dan is dit 'n plek waar jy self moet besluit hoe gaan ek leef. Wie wat die verkeerdste plek wat jy ooit in jou lewe kan bevind met 'n volgende persoon, of vir 'n volgende persoon te kritiseer, te vertel hoe verkeerd is hulle. Want kom ek sê vir jou, as jy na die gevangenis toe vandag, en jy gaan sit met elke prisonier wat daar sit, van moord tot petty crime. En jy moet vir hom vertel is omdat jy sleg is, dis hoekom jy vanmôre sit, omdat jy moord gepleeg het, jy's 'n slegte mens, gaan hy opstaan, daar's 'n defense wat opstaan in 'n mens, om te sê, jy weet nie hoekom het ek dit gedoen nie, jy weet nie waar ek kom ek nie, jy verstaan nie my kinderlewe nie, jy verstaan nie wat het my gemoof om by hierdie plek te kom, om hierdie crime te doen. Elke mens het dit in hulle ingebou om hulle self en motiewe te verdedig teen die lewe. En daarom is ek nie vanmôre om jou motiewe aan te bespreek nie. Ek is nie vanmôre om vir jou te vertel dat hoe verkeerd jy is of waarna as jy op pad, dat jy op pad is hel as jy bly foute maak nie. Ek is vanmôre eerder hier om jou te bemoedig om te sê, stop die leuns van hierdie wêreld. Stop dit wat jy probeer afbreek en jy moet probeer breek. En kom by die plek van rus uit. Maar God jou gedagtes rustig genoeg wil vind om sy stem te kan hoor. Rustig genoeg om in die oggend te kan gaan sit en te sê, Here, voor hierdie wêreld bedrywig raak, wil ek by die een wat my geskaap het kom stil word. Ek wil by die een wat my so lief het, dat hy vir my aan 'n kruis gaan sterf het, toe ek hom nog nie eens as God erken het. Toe ek nog sy vyand was, toe ek hom nog blameer het vir al my foute, het hy hierdie pad gestap, sodat eendag, wanneer sy plan vir my, hier in 2026, by 'n plek sou bring waar ek vanmôre in 'n gebouetjie sou sit om hierdie woord te hoor, dat ek iets sal vind in die woorde wat gespreek word, wat weer iets in my kom aktiveer, soos vuur, soos dynamite, om op te staan en te sê, omdat hy praat, omdat hy met my 'n goddelike plan het, om my vanmôre in hierdie diens te hê, met my hierdie woord te praat, weet ek God het my nie vergeet nie, weet ek dat 2000 jaar terug was dit nie net vir die mense wat voor die kruis gestaan het, dit gesê, hy het vir my 2000 jaar terug in sy gedagtes gehad, en daarom het hy my lewensvoetspore, al het ek hoeveel verkeerde voetstappe gedoen, daar was one moment, een goue oomblik, 'n oggend soos vanoggend, waar niks kon keer, dat my voetspore my gelei na hierdie plek toe, dat ek kon hoor, al het ek foute gemaak, of was my motiewe verkeerd, omdat ek 'n verlang in my hart het, om sy stem vanmôre te hoor, gaan God my seën, gaan in my lewe 'n sukses maak, en mag die God, die almagtig, jou seën, jou vrugbaar maak, jou vermeerder, sodat jy 'n menigte van volke kan word. Mag hy jou gee die seën van Abraham aan jou en jou nageslag, saam met jou, dat jy die land van jou vreemdelingskap in besit kan neem, wat God aan Abraham gegee. Hierdie naam Jakob beteken bedrieër. Jakob se naam letterlik
spreek van sy karakter. Bedrieger. Maar wie wat is vir my vanmôre die kosbaarheid om jou aan? Dat wanneer God na die bedrieger kyk, sien hy die bedrieger se hart raak, wat na hom vra. En maak God dit vas, en niemand kan dit uitvee nie. Jy kan die Bybel brand, jy kan dit maak net wat jy wil, jy kan hom nie uitwis nie, jy kan hom nie uitdelg nie. Honderde mense, honderde leiers het al probeer om die Bybel uit te delg, en vandag sit hy nog in jou huis. En weet jy dat die Bybel wat jy vanmôre in jou hand het bloed. Want daar was 'n man, John Wycliffe, wat besluit het dat die Bybel uit Latyn uit vertaal sal word in Engels. So die gewone man op straat dit kan lees. En vir daardie besluit dat jy vanmôre 'n Bybel kan hê wat jy kan verstaan, wat jy kan lees, was hy doodgemaak. Daar was 'n prys wat betaal was, sodat jy vanmôre hierdie woord kan hoor. En in dit skryf God iets wat niemand kan uitvee nie. Die God van Abraham, Isak en Jakob. Die bedrieger se naam word deel van hoe jy God erken. Hy is die God van Abraham, Isak en Jakob. Maak nie saak hoe misluk jou lewe voel nie, maak nie saak hoeveel fout jy vanmôre gemaak het nie. As God jou naam kom herstel in sy bloed en in sy geregtigheid en in sy plan, dan is daar niks wat die mens van jou verlede vandag kan praat en kan sê, weet jy wat, as hulle maar ken vir wie hy of sy was, dan sou hulle anders praat. God sê, ek het nie 'n saak wat die mens van jou verlede sê nie, ek maak nie saak wat se fout jy gemaak het nie, ek skryf vanoggend jou naam en ek ken jou by jou naam en daarom het ek 'n plan met jou lewe. Amen. Maak nie saak wat die mense sê, sy naam beteken bedrieger. God sê die God van Abraham, Isak en Jakob. En die Esau sien dat die dokters van Kanaan sleg was in die oë van sy vader Isak. En Esau na Ismael gegaan en Mahalat, die dogter van Ismael, die seun van Abraham, die suster van Nabajot, by sy vroue vir hom as vrou geneem. Isak sien toe iets skielik raak. In steede van hom kwaad te wees oor sy geboortereg, luister hy tog om te hoor wat is die wende sê. Want hier se pa, Isak, wat Godvreesend is. En as my pa vir Jakob sê, moenie vir jou vrou vat uit hierdie Kanaaniete nie. Kryf jou vrou daar, dan moet ek ook nie vir my een van hierdie vrouens vat. En vanmôre is die klem nie op die vrou nie. Dit gaan nie oor hoe swak die vrou is nie, want ek wil vir julle sê, almal van ons het gesondig en almal van ons ontbreek aan die heerlikheid van God. Die verhaal is maar net wat ek wil hê jy moet vanmôre om raak te sien. Die sleutel, die deur van opportunity. En dan deur te gaan voor die deur te maak. En vanmôre is die deur wat ook gaan vir my en jou vanmôre nog steeds die genade deur van God wat oopstaan vanmôre vir jou om te kan huis toe kom. Hy sê kom in vanmôre. Kom in my rus in voor ek hierdie deur toe maak. Nie omdat ek jou wil verwerp nie omdat ek nie met jou plan het nie. Want elke mens op hierdie aarde, elke 250 tot 270 babas wat elke minuut gebore word, was almal deur God in die moederskoot geweef met 'n goddelike plan. Dit is my net hartseer dat die leuns van hierdie wêreld soms harder skree as God se plan en ons wegvlug in steede van om na vrede toe te vlug. En Jakob het die Beersheba vertrek na Haran gegaan. Daarop kom hy by 'n plek waar hy die nag oorgebly het, want die son was al onder en hy neem een van die klippe van die plek en sit dit onder sy hoof en hy gaan lê en slaap op die plek. Hierdie verstaan ek nie mooi nie. Kyk, ek op 'n stadium het ek van jag gehou. En omdat ek nogal seker goed in die Bybel uittoets, het ek ook nou vir my 'n klip gevat en gekyk of ek nou 'n bietjie kan leer op 'n klip. Daai ding is daar.
Jy kry nie geslaap op my klip nie. Al gevolgtrek wat ek maak is dit Jakob was so moeg. Dit tot die harde klip het vir my soos 'n kus uitgevoel. En daai nag te raak in die slaap. Terwyl my sy kop op 'n klip lê. Hard. Geen sagte plek vir hom om sy hoof neer te lê. Die lewe het hard geword. En hy het gedroom, daar's 'n leer op die aarde, opgerig waarvan die spits tot aan die hemel reik, terwyl die engele van God daarlangs op en daarlangs neergedaal het. En kyk, die Here het bo-aan gestaan en gesê, ek is die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isak. En ek wil vandag vir jou sê, my kind, jou naam is die volgende wat gekoppel word aan hierdie sin. Maar op hierdie stadium was het nog niet Abraham en Isak. Ek is die God van jou vader Abraham en die God van Isak. Die land waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees die stof van die aarde, en jy sal uitbrei na die weste en die ooste, na die noorde en die suide, en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde gesien word. En kyk, waar ek is met jou, en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan, en ek sal jou terugbring in hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie, tot het gedoen het, wat ek vir jou gesê het. Ek is die God, wat jy sal uitbring na die weste, die ooste en die noorde en die suide. En jare terug toe ek hierdie lees, toe sê God vir my die oggend terwyl ek dit lees, ek wil hê jy moet hulle begin te roep, van die noorde, die suide, die ooste en die weste. Want dit wat jy roep, is hoe groot jou grondgebied sal wees. En baie keer sê jy my hoor, ek sê, Here, ek roep hulle vanmôre in van die noorde, die suide, die ooste en die weste. Dan is dit nie net dat ek hulle roep nie. Ek spreek letterlik God se plan vir my bediening en vervulling. Dit sal so groot wees soos by die noorde en die ooste. Hierdie 4 landstreke van mekaar verwyder. So groot sal my grondgebied wees. En vanmôre, terwyl ek met u praat, is daar YouTube-opnames van padkos. Daar's groepe in Amerika wat vanmôre na volgens boodskap na hierdie boodskap gaan luister. Maar 'n Afrikaanse persoon vir die Engelse persoon gaan vertaal wat gesê was in die boodskap. Daar's selgroepe wat al begin ontstaan het in die Kaap, oral oor Suid-Afrika wat wag op die padkos. Ek kry partykeer as die padkos so bietjie lank vat om uitgestuur te word, of dit vat so bietjie lank om op YouTube, dan kry ek op WhatsApp, pastoor, ons sit al reeds in wag hier in Houtbaai vir die boodskap om te kom. Wat gaan vanmôre aan? Kom wag ons so. Ons wag al hier. Maar daar was 'n dag toe begin bestaan het, wat beteken om hulle van die noorde, die suide, die ooste en die weste in te roep. Jy moet begin groter kyk as jou omstandighede. Kyk verder as jou eie beperkings. Kyk verder as jou foute wat jy gemaak het. En begin te spreek, God sal klaarmaak wat hy met begin het. Want elke keer wanneer jy wil opstaan, is dit of die vyand reg is met 'n teenvoeter om jou weer terug te sit op jou plek nie. Daar's 'n tyd wanneer jy moet begin opstaan en soos 'n warrior vorentoe beweeg. En sê, ek weier dat enige plan of enige distraction wat die vyand vir my het, my sal stop om te kom waar God my wil hê. Ek gaan foute maak. Weet jy hoe gaan jy foute maak? Met jy so mens. Maar jou hart wat uitverkoop is om vir God iets te doen, om hom te vind in jou lewe, God sal dit raak sien en hy sal van dit 'n sukses maak. Maar jy moet net opreg wees en vorentoe beweeg. Moenie gaan sit nie. Moenie parkeer in jou verlede nie. Pastoor, wat is hierdie parkeerstorie? Kom of vertel vir wat is parkeer? Weet jy. En elke van julle kan 'n sinnetjie by dit voel wat ek nou net gesê het van weet jy. Dis daai goed met parkeerareas word. Weet jy. Nou kom 'n dag wat jy moet sê, ek sê hierdie span en hierdie skep hier van weet jy, onder my voete, en nou begin ek vorentoe beweeg, want God het 'n plan in my lewe. En nou begin jy vorentoe beweeg. Jy begin desperaat te sê, omdat God lief sal opstaan met 'n opgewondenheid môre.
môreoggend. Ek sal môreoggend 'n koppie koffie maak en dan sal ek sommer nog 'n koppie koffie maak en dan sal ek hom hier op die tafel neersit en ek sal daai koppie daar neersit. Ek sê Here, nou het ek vir jou 'n kop koffie gemaak. Vanmôre Here gaan ons hierdie sak uitpraat. Die woord van God sê vandag is die aangename uur. Kom laat ons hierdie saak uitpraat. God sê vir jou, kom laat ons die saak uitpraat. En as jy jou meer gaan laat voel of God in die gesprek is, maak 2 koppies koffie. Dis niks verkeerd met dit nie. Dit bring jou net by die plek van dit is my God se naam uit hierdie. Ons maak 2 koppies koffie, myne en syne. En nou gesels ons. Here, U weet wat is my gedagtes wat my elke keer kom pootjie. U weet wat is my triggers, U weet wat is my swakpunte. U weet alles van my. En daar is by U niks onbekend nie. Maar ek is moeg, Here. Ek is moeg. Gebed om myself 'n beter mens te maak. Vat my hand. En lei my in die oorwinninge wat ek nie kan bereik in my eie krag. Want Here, U het my in U gedagtes gehad ek nie moeder skoot gevorm is. U het met my lewe 'n plan gehad. Here, ek is iewers te doen ek iets die hele tyd verkeerd wat my net dit laat mis. Help my en red my van my eie planne en my eie gedagtes, dat ek by U planne en U gedagtes gelyk kom, sodat ons daardeur kan vorentoe beweeg en kan deurbreek. Daar word Jakob uit sy slaap wakker en sê, waar die Here is op hierdie plek en ek het dit nie geweet nie. Imagine, hy hoor by sy pa, gaan na hierdie land, gaan kry vir 'n vrou. Hy is nie op pad om God te gaan vind nie, hy is op pad om vir 'n vrou te gaan soek. Ek wil jy moet dit raak sien, hy was nie op pad, sy pa het nie hom gesê, gaan na hierdie land, daar gaan God met jou in 'n droom ontmoet nie. Hy sê, moet net nie vir jou vrou vat hier nie, gaan kry vir jou vrou daar. En so is dit God ook vir ons geestelike papas op ons pad. Die rol van 'n pastoor is soos om sy geestelike pa, selfs partykeer sonder die mens bewus is dat God lê nou op die mondwoorde wat met iemand spreek. Dit mag dalk vir jou vanmôre voel, pastoor, jy preek vanmôre net vir my. Nee, dis nie omdat ek net vir jou preek, dis omdat God vanmôre op my hart woorde lê wat met jou as mens kom praat, omdat God vanmôre met jou 'n afspraak het. En al wat Isak gevoel het, is om vir Jakob te sê, gaan kry vir jou vrou daar. Min wetende dat die opdrag was deur God geïnspireer om Jakob te kry by 'n plek waar hy met God 'n ontmoeting moet hê. Maak vanmôre se woord jou vat na 'n plek toe waar jy met God 'n ontmoeting gaan hê. Mag dit groter wees as net 'n woord wat môre vergeet is, dat ek nie eens meer kan onthou waaroor die preek gaan. Mag iets vanmôre in jou gedagtes vassteek. Ek vind vanmôre 'n antwoord waarna toe God met my op pad is, en dis die plek begin om in hom aan die slaap te raak en in hom rus te vind, sodat hy met my kan praat. God wil jou rustig genoeg hê om met jou te kan praat, maar waaksaam genoeg dat die vyand nie met jou gedagtes moet speel nie, maar dat jy standvastig kan wees in alles wat jy doen. En hy bevrees word en sê, hoe vreeslik is hierdie plek, dis hier niks anders as 'n huis van God nie, en dis hier die poort van die hemel. Hier staan Jakob die môre vroeg op en neem die klip wat hy onder sy hoof gesit het en rig dit as 'n gedenksteen op en hy die olie daaroor uitgegiet. Dieselfde klip wat 'n klipharde kussing was, word nou 'n gedenksteen. Jou harde omstandighede, jou slapelose nagte, jou battle vir antwoorde, word in een oomblik wanneer God in die prentjie instap, jou gedenksteen. Jou herinnering dat God was nog altyd in die prentjie. Sy plan was nog altyd besig om my in 'n sekere rigting te vat. Selfs toe jy gevoel het God het van jou vergeet, het God 'n plan gehad om jou te ontmoet. Amen.
En Jakob het gelofte gedoen en gesê, as God met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan, en om my brood sal gee om te eet en klere om aan te trek, en ek behou na die huis van my vader teruggeet, dan sal die Here my God wees. En hierdie klip wat ek as gedenksteen opgerig het, sal die huis van God wees. En van alles wat U my gee, sal ek aan U sekerlik die dienes afstaan. Het God se hande gevorm. Eerstens, wie is ek? Wie is jy vanmôre? Die antwoord is, nie die produk van hierdie wêreld nie. Ek was deur God geskape, met sy plan. Van waarof kom ek? Ek kom van God se gedagtes af. Ek kom van sy hart af. Want voordat ek was ek reeds in sy hart. Voordat ek in moederskoot was ek reeds 'n plan in sy hart. Waarom is ek hier? Omdat God besig is om my reg te kry, voor te berei. Vir 'n plan nou, sodat die plan van God my hele huis kan vul en my oorwinning kan wees. Maar groter is dit om my reg te hê, voor te berei, om eendag te kan reg wees om my God te ontmoet. Want hierdie is net 'n deurtog. Ek is in hierdie wêreld, maar nie van hierdie wêreld nie. Waarmee is ek goed? Waarmee is ek goed? Kom ons kyk na Paulus. Waarmee was Paulus goed? Sy foute was hy kinders van God laat wegvring kettinge om voor die gereg te staan. Paulus sê, dit wat ek wil doen, dit doen ek nie. En dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. So waarmee was Paulus goed? Een ding, ek maak my los van dit wat agter is. En ek strek met alles wat in my is, om Christus as 'n kroon te behou. Petrus, waarmee was Petrus goed? Petrus was een wat gesê het, toe Jesus vra, wie sê julle is ek? Toe spring Petrus op, U is die seun van die lewende God. En Jesus draai na Petrus en sê, seun van Mariona, sekerlik, dit wat in jou geopenbaar was nie deur die mense, maar deur die Gees van God in jou geopenbaar. En Petrus die hele tyd, as Jesus na die berg van verheerliking toe gaan, hy sê op 1 van die 3. Petrus, Jakobus en Johannes. Nou gaan hulle na die berg van verheerliking. Toe Jesus in Getsemane wil gaan bid, wie is dat? Petrus. Maar Petrus is ook die een wat die fout maak om te sê ek ken hom nie. En die derde keer selfs vloek en sê ek ken hom nie. Maar wat is Petrus? Jesus kom na hom toe en vra vir hom, het jy my lief? Te midde van sy foute, te midde van hierdie groot foute te gemaak het om te ontken dat hy Jesus ken, vra Jesus, het jy my lief? Hy sê, Here, jy weet ek het jy lief. En wie was hy? Petrus? Een ding, hy sal my altyd die ploeg. En ek kyk vorentoe en ek kyk nie weer om nie. Want hy moet omkyk, is die koninkryk van God nie waardig nie. So wat is die beste karakter van hierdie man? En wat is jou beste karakter? Waarmee is jy goed? Om vanmôre in hierdie huis te kan wees, hierdie plek waar God met jou praat, om te kan sê, ek het baie foute gemaak, maar een ding is ek nie goed. Ek is 'n goeie luisteraar. Ek is iemand wat werklik God lief het, en van hierdie oomblik af gaan ek voor te beer om sy wil uit te lewe. Daarmee gaan ek goed wees. En terwyl ek dit gaan doen, gaan ek my foute maak. Maar God het 'n plan en ek is besig om dit te volg. Waarheen is ek op pad met my lewe? Waarheen is jy vanmôre op pad met jou lewe? Waarheen? Waarheen is jy op pad met jou lewe? Waarheen is jy op pad met jou lewe? Elke van ons met daai vraag vra, waarheen is ek op pad? En my hoop vanmôre is om hierdie woorde in jou gedagtes te hoor. Op pad om die oorwinning te kry. Want toe ek verloorder was en het my net gevoel het of omstandighede te veel was. Toe mense al op my opgegee het God 'n plan gehad. En ek is op pad om daai plan nog meer en meer in ontvangs te neem. Meer en meer om dit in oorwinning te vat. En dit bring ons by die punt vanmôre, waar ek net wil sê, kom ons bid saam. Want God het my en jou met sy hande gevorm.
Vader, dankie vir boodskap wat met elkeen van ons hart vanmôre praat. Dankie dat ons vanmôre in hierdie plek kan wees en kan sê, lank het ek gesoek. Lank het ek met soveel irritasies by die kerk gesit. Die mense wat hulle doen het my geïrriteer. Maar bo natuurlik, sonder dat ek dit kan verklaar, het ek vanmôre vir die eerste keer dalk by 'n plek gekom waar ek iets hoor, waar ek God se stem hoor wat met my praat en nie 'n mens nie. En omdat ek weet God het met my vanmôre afspraak, gaan ek hierdie afspraak vat en dit begin te leef. Want een ding, ek wil eendag reg wees om saam met hom te kan wees.